Iemand vra my 'n rukkie terug, hoe kan ek God meer vertrou? Wel, ek dink verhouding kweek vertroue. Wanneer ek 'n pad stap met God, wanneer ek in verhouding met hom leef, leer ken ek hom as 'n getroue God. Leer ken ek hom as 'n goeie God wat mooi dinge vir my in gedagte het, en dit kweek vertroue. So verhouding met God kweek vertroue. In die tweede plek, vra die Here om jou geestesoë oop te maak sodat jy sy hand in jou lewe kan sien. Baie keer hardloop ons sommer reg oor God se genade. Alles begin by gebed. Die primêre posisie van 'n Christen moet die wees van gebed. Laat my dink aan die man wat in die woestyn verdwaal het. En hy vertel na die tyd vir sy vriende, hy het in die warm sand neergeval en sy bors het gebrand en hy het gevra, Here, red my. En sy vriende sê toe, en het die Here jou toe gered? En hy sê, nee, maar gelukkig het daar 'n landmeter verbygekom en die het my gered. Hy het heeltemal God se genade misgekyk, die feit dat God deur die alledaagse werk. So vra vir God om jou geestesoë oop te maak sodat jy sy hand in jou lewe kan sien, sodat jy hom kan leer vertrou. Onthou om te onthou, kyk terug oor jou lewe. Baie keer wanneer jy in 'n moeilike situasie sit, sien jy nie God se hand raak nie, maar wanneer jy terugkyk, besef jy, maar hy was al die tyd met jou besig gewees. Vra vir hom sodat jy sy hand in jou lewe kan sien. Onthou, en wanneer jy onthou, dan skep jy moed en dan besef jy, jy kan hom vertrou. Bybelse tyd se mense het gedurig teruggekyk. Ons kyk vorentoe en as die toekoms donker lyk, dan verloor ons alle moed en alle vertroue. Maar Bybelse tyd se mense het teruggekyk en onthou hoe God hulle gered het uit Egipte en hoe hy die Rooi See vir hulle oopgekloof het. En wanneer hulle dit onthou het, het hulle moed geskep en vertroue gekry en kon hulle aangaan. Onthou jy toe Dawid teen die groot Goliat geveg het? Net toe onthou hy hoe God hom gered het uit die kloue van 'n beer en uit die kloue van 'n leeu. En toe hy dit onthou het, het hy vertroue gekry en kon hy vorentoe gaan en het hy vir Goliat geveg. Ek loof en prys die Here wanneer ek vertroue nodig het. Daar's krag in lofprysing. Onthou, God laat jou nie in die steek nie. Dis eerder ons wat ons rug op God draai. Onthou jy Adam en Eva, toe hulle hulle rug op God gedraai het, wat het hy gedoen? Hy het hulle gaan soek. God was as te ware die eerste sendeling gewees wat sy kinders bly soek. Jy kan hom vertrou. Hy is daar vir jou. Die Hebreëse woord vir vertroue is om jou aan iemand vas te maak sodat jy staande kan bly. Maak jou vas aan God. Vertrou hom volkome.